Jesus is dieselfde, sê die Bybel, gister, vandag en tot in ewigheid. En wat jy vanavond gesien het, is uit die evangelies uit. Maar die goeie nuus is, hy het dit nie net in die evangelies gedoen nie, hy doen dit nog vandag. Jesus het nie net toegenees toe hy op die aarde was nie, hy genees nou. En dis waar ons vanavond met mekaar praat, want 2 weke terug het ek met jou gepraat oor die bloed in Getsemane. Vanavond praat ek met jou oor die bloed op sy rug. En Jesaja 53 vers 5 is daar die asemrowende skrif wat jy gelees het. Hy kry 39 houwe op sy rug. Elke hou wat sy lichaam oopskeer, maak ons lichame heel. Die bloed wat uit sy wonde stroom, genees elke siekte. Lees die skrifte wat daar geskrywe staan, want al die skrifte is baie belangrik. En ek wil julle moet elke een van die skrifte lees en bespreek dit. Praat met mekaar oor daar die skrifte. Wat wonderlik is, as jy sien dat die Here vir hulle sê, ek is die Here wat julle gesond maak, dan kom hierdie belofte voor hulle nog uittrek uit Egypte uit. En dan trek hulle, onthou hulle was 3 miljoen mense. Nou kan jy nou vir jouself voorstel, 3 miljoen mense is glad nie een te verkou of vir griep of niks. So, wat moes gebeur? Want hulle moet uittrek en as hulle deur die woestijn wil trek, op jou voete moet loop, beter jy fiks wees nie, en gesond wees. Jy kan nie dan siek mense, en die Bybel vertel niks van dat hulle siek was nie. In fact, Psalm 105 vers 37 sê, niemand het gestruikel nie, en eindelijk beteken die uitdrukking, almal was gesond en sterk. Hoe het dit gebeur? Want hulle die belofte van die Here gevat, en hulle die belofte van die Here hulle eie gemaak. Die woord is die krag van God vir elkeen wat het glo. Wanneer jy glo en reageer, dan word die belofte krag. En die krag kom in werking en bring 'n verandering. Dit bewys daai volk van die Here wat uittrek op 'n belofte, trek hulle uit. Nou, die punt wat ek vanavond vir jou wil maak is, as dit so is onder die wet, hoeveel te meer is dit onder die bloed? As dit waar is onder die wet, hoeveel te meer is dit waar onder die bloed van Jesus? Lees Romeine 10 vers 9. Romeine 10 vers 9 is een van die belangrikste skrifte wat jy moet ken. As ons met ons mond deur Jesus bely en met ons hart glo, sal ons gered word. En die woordjie is sozo. En dit beteken om heel te word, geestelik, fisies en emosioneel. To be healed, preserved, saved, made whole. Lees 'n bietjie wat sê Markus 11 vers 24 ook. So, om met die mond deur Jesus te bely beteken ons stem saam met die Here, ons sê wat die Here sê, ons verklaar wat die Here sê, om die Here se woord te eer, om die Here se woord te praat. Geloof is om uit te stap op die woord ongeag wat jy sien of voel of ervaar. Geloof ignoreer elke natuurlike simptoom wat teenstrydig is met die woord van die Here. So, gaan ons die woord van die Here vat of nie? En ek wil julle moet toepas. As daar iemand siek is onder julle, bid vir mekaar. Want ons vat die Here op sy woord. As julle iemand in julle kringetjie het wat iemand ken wat siek is, hoekom bid julle nie nou daarvoor nie? Laat die Here jou gebruik, want die Here genees nie omdat jy dit bid nie, maar omdat sy woord so sê. So die Here genees nie op grond van ons nie, maar op grond van sy woord. As ek die woord spreek, dan moet die Here sy woord eer, want hy is nie 'n mens dat hy sal lieg nie. As hy dit gesê het, is dit so. Hoekom oefen julle dit nie, sommer vanaand al. Bid vir iemand in die groepie wat siek is, of bid vir iemand wat julle ken in die groepie wat siek is, en dan hoekom stuur julle nie sommer nou 'n SMS? Vir daardie persoon wat siek was, as jy, ons het nou vir jou gebid. En ons vertrou die Here saam met jou vir 'n wonderwerk, en laat weet ons wat die Here vir jou doen. En kom ons gee die Here 'n kans om wonderwerke in ons midde te doen. Laat die Here jou gebruik, en kom ons sê vir hierdie wêreld, Jesus is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Thank you.